Goeiedag allemaal. Wonderlik om weer samen met jullie te kuier. Ek is prof Pieter van Wyk. My telefoonnummer is 0724091885. Indien jy wil my contact vir 'n gebedsversoek of iets in die Bybel wat jy nie verstaan nie, dan sal ek met jou daaroor gesels. En ek sê altyd, ek het 'n paar collega's op universiteit wat redelijk geskool is in die theologie en die verstaankunde van die Bybel. As ek jou nie kan antwoord nie, sal ek beslis hulle nader en hulle sal my dan kan help om jou 'n verduideliking te gee oor jou vraag of skrifgedeelte wat jy nie verstaan in die Bybel nie. Ons is besig in hierdie tyd om te praat oor geloof en ek wil ook begin praat oor persoonlike geloof. Geloof wat jou as persoon raak. En as ek sê raak, bedoel ek dat baie keer sukkel ons om te aanvaar die goedheid van die Here in ons lewe. En dat die Here ook ons as mens, as persoon so kan help, want baie keer voel ons verdien dit nie. En ons noem daardie ons verdien dit nie, noem ons genade en is reg so, dit is uit genade. Maar ek wil ook vandag vir jou sê dat elkeen van julle verdien om deur God geseën te word. Elkeen van julle verdien om deur God aangeraak te word. Elkeen van julle verdien om gelukkig te wees, gesond te wees, vergewe te wees, versoen te wees, blydskap in jou siel rond te dra, die Heilige Gees te hê, die woord van God in jou te dra. Elkeen julle verdien dit. Julle verdien die beste wat God 'n mens kan gee, jy verdien dit. En ek wil begin deur vir jou te sê, ja, ek weet, ek en jy is swak. Ek weet, ek en jy struikel soms in woord, optrede, handeling, daad. Ek weet dit. Dit weet ek al te goed, want ek weet ook dat ek is 'n mens en jy is ook een. En baie keer wanneer ons dan in daardie omstandighede onsself bevind waar ons verkeerd getrap het, verkeerd gesê het, verkeerd gepraat het, verkeerd opgetree het, verkeerd gedink het, verkeerd gewens het, verkeerd emosies gehad het, 'n verkeerde begeertes gehad het, dan voel 'n mens baie keer ons kan nie nou met ons probleme na God toe gaan nie. En dan baie keer, en ek sê nie dis verkeerd om uit te reik na ander nie, maar baie keer sal ons iemand anders te vra om eerder vir ons te bid, as wat ons dit self wil doen. En ek gee nie om vir julle allemaal elke dag te bid nie, is vir my aangenaam en is goed voor God, as ons bid vir mekaar. Maar waarom wil jy met iemand anders te vir jou bid? Is dit dalk omdat jy voel jy verdien nie? Jy probeer maar deur iemand anders om te kry wat jy hoop jy sal kry, want jy self het nie die moed om te vra nie. Is wat my ding toe ons kinders was, as ek en my boetie en my neefie, is eintlik my neefie, is my oom, want hy is so oud soos ek, hy het by ons gebly, vir baie tye, ou Hansie, ek wonder hoe gaan dit met hom, is het ek en Attie en Hansie, as ons nou stout was, dan is ons badkamer toe gestuur, want dan moet ons pak kry, omdat ons stout was, ons op die plotte gebly daar in Whiteville, na by die stasie in Whiteville, en groot plotte daar, was altyd soke prachtige plotte gewees, wingerboorde en varkboerderij gehad, en my pa, hoenders gehad en alles. Nou is ons stout, want ons gaan na die bure langs ons plot toe, dan gooi ons die groot varke met bakstene, en hulle word so kwaad, dat hulle uit die kamp uit gebreek het, bakse mure omgehardloop het, en nou is ons in moeilikheid, nou hardloop ons weg, nou jaag die ou ons, om ons te vang, maar ons gaan kruip toe weg, ons kruip toe onder die beddens weg, en later die middag kom kloppel aan die deur, en nou moet ons pak kry, en my maal stuur ons badkamer toe, want dit is waar ons pak kry, is in die badkamer, en dan het Attie, my broer, en Hansie, my neef, my oom, hy voel my soos neef, maar hy is my oom, maar hy is oud soos ek, my voorgestoot. Dan was ek my handjies so by mekaar bou, soos hy gebedshandjies wat jy altyd sien.
dan moet ek nou my hande so hou, en dan moet ek huil, en smeek, dat ons nie met pak kry nie. Nou, dit het gereeld gewerk, ons het toen nie pak gekry nie, net goeie raas gekry. En baie keer voel ons, as kinders van die Here ook, ons was stout, of ons het iets nie lekker nie, dan wil ons iemand anders tevoor instoot. En ek wil hê vandag, ek weet nie hoekom praat ek hier oor nie, maar God weet. En God weet altyd beter as enige mens. En dan wil ons altyd iemand anders tevoor stoot. Maar ek wil hê jy moet weet, God is lief vir jou. God stel belang in jou. En hy wil graag hê, jy moet met hom praat. Al dink jy, hy wil nie met jou praat, omdat jy nou tussen hakies, aanhalingstekens, sleg is, of iets verkeerd gedoen het. Ek wil hê, jy moet na vandag se boodskap luister, en hoor wat die Gees aan jou wil sê. En nee, soos hierdie gebedsversoeke wat ek ontvang het, is reg om daarvoor te bid, want ek weet, hierdie gebedsversoeke is vir mense wat baie siek is, wat baie probleme het, en ons mag as 'n span saam bid, en jy mag daai gebedsversoeke stuur. En jy kan ook jou eie gebedsversoek stuur, as jy 'n probleem het, en saam met my bid. Maar dan is daar kere, wat jy self die Here moet aanroep. Kom ons bid vanaand, vir hierdie volgende mense, die Van der Linden gesin, hulle het hulle pa verloor op die see, uit hartaanval gekry op 'n vissersboot, daar by Shelly Beach, KwaZulu-Natal, en so oorlede, hy familiekees in rou, en hulle stikkend. Ek het Frans Venter se foto's gesien van sy liggaam, hoe sy liggaam lyk, hoe wafferin die bloed onder sy vel laat vloei, en sy vel begin pikswart word, oralste. En die rede hoekom hy waffen gebruik is omdat hy 'n probleem het met bloedklont. As hy dit gebruik hier, sal hy sterf. Maar nou die teenwerking van hierdie waffen is verskriklik. Die man is pikswart, arms, bene en is bloed. Dan is daar gevra dat ons bid vir Bonita, Anthony, Natasha en Andrew, C19 positief. Ons bid vir Magda Wilson, Marty Garth Wilson. Ons bid dat die Here genesing sal gee. Kom ons bid saam, hart tot hart, en ons vra die Here om ons te dra. Vader, driemaal heilige God, U is ons God. Ons kom na U toe in daardie beminnelike naam, die naam van Jesus. Die naam bo elke naam. Die naam wat U aan ons gegee het, deur wie ons na U toe kan kom, om U te kom vra. U Seun se naam, Jesus. Ons vra genesing, ons vra bevryding, ons vra vertroosting vir elke naam wat ons genoem het. O God, Suid-Afrika sterf. Here, Suid-Afrika sterf, en ons sal bid vandag, in die naam van Jesus, begin genees, Here, verheerlik Uself teen hierdie vervloekte virus, verheerlik Uself teen die bose, verheerlik Uself, soos Uself verheerlik het teen Farao en in Egipte land, verheerlik Uself in Jesus naam. Vader, ek wil bid vir hart tot hart. Ek wil bid vir elke man en vrou wat saam met ons is. Ons wil bid vir die liggaam van Jesus Christus, dat die Here ons genade sal gee. Ek prys U daarvoor en ek eer U in Jesus naam, en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van God, geloof in die Here word baie keer in ons persoonlike lewe aangeval deurdat mense ons herinner
aan ons foute of wie ons is of wie ons was. En dan voel een mens nie vrymoedig om met God te praat en eerst naar de Here toe te gaan nie. Maar ek wil vandag vir jou sê dat die Bijbel leer my in Hebreërs 12 vers 24 dat ek een middelaar het. En jy een middelaar het. Ek blaai nou soen toe Hebreërs 8 vers 6 sê ook vir my die volgende. Maar nou het hy, dit is Jesus, een voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van een beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Jesus is die middelaar van die nieuwe testament. Die nieuwe verbond. Hy bemiddel ons saak by die Vader. Daarom het ek gister vir jou gelees dat ek en jy moet met vrymoedigheid na die troon van genade gaan om op die regte tyd gehelp te word. En ek glo, die tyd is nou om gehelp te word. As daar ooit een tyd was in die geskiedenis van die mens, kind van God, is het vandag dat God ons moet help. Ons het om so nodig, so bitter nodig. En ons weet nou, dat gebed is die medium om God in ons kant te kry. Om ons in contact met die Here te kan hou, is gebed die medium om met hom te praat. En nou leer ons dat Jesus, ons het by hom gekom, die middelaar van die Nuwe Testament. Die apostel Paulus sê dit ook, en ek wil het lees, en ek wil ons met het hoor, want dis nie ek wat so sê nie, excuse, dis die woord van God wat so sê. Hy sê in 2 Korintiërs 3, sê die volgende woorde, hy sê in vers 5, nie dat ons uit onszelf bekwaam is, om iets uit onszelf te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God, wat ons bekwaam gemaakt het as dienaars van een nieuwe testament, nie van die letter nie, maar van die gees, want die letter maak dood, maar die gees maak levend. En ons weet nou, na watter letter hy verwys. Hy is een bedienaar en dienaar van een nieuwe testament, een nieuwe verbond, wat op beter beloftes wettiglik gegrond is. God het beloof, en weet julle wat vir my mooi is van hierdie saak, kind van die Here, is die feit dat God ons nie geraadpleeg het toe hy die nieuwe verbond enigszins by mekaar gesit het nie. En aan mekaar gesit het nie. En geskryf het in sy eie hart nie. Hy het niemand geraadpleeg nie. Want hy het geweet, toe hy daar die verbond begin bedink, en begin sien dat die ou verbond help nie die mens nie. Hy moet een nieuwe verbond inbring. Het hy geweet, dat in daar die nieuwe verbond, om daar die verbond ewig te hou, want die ou verbond is nabij verdwijning, het weggegaan. Maar om hierdie nieuwe verbond ewig te hou, moes hy iets drastisch doen. Hy moes iets ondenkbaars doen. En ek wil nou vandag eerlijk met jou wees. As hy na my toe moes kom, het na Pieter van Wyk toe, as hy na my toe moes kom, en vir my kom vraag, Pieter, ek wil een nieuwe verbond met jou opstel, maar om hierdie verbond ewig te hou, en seker te maak, dat jy ewig sal lewe, en ewig saam met my sal wees, en ewig voor my kan staan, geregverdig, geheilig, sonder gebrek, om dit vir jou te kan doen, om by my te kan wees,
vir ewig gaan ek my seun Jesus in jou plek laat sterwe. En hy met die prentjie skets van die leiding van Jesus op Golgotha. En hy vir my sê, dis hoe hy gaan lyk terwille van jou. Dink jy ek sou instem daartoe? Daar's nie 'n manier nie. Daar's nie 'n manier nie. Die Here weet, as almal die openbaring net kan sien van die kruis van Golgotha, as ons almal net kan sien wat Jesus deurgegaan het, en het staan geskrywe, dis in die Bybel, wat hy deurgemaak het, wat hy absoluut gelei het, as ons dit voor die tyd moes sien, dink ek nie een van ons sou vir Vader gesê, dis reg, laat hom gaan nie, ek sou nie, dan sê manier nie. Ek sou gesê, Vader, dan moet 'n ander manier wees. Dan moet iets anders te gebeur, maar ek wil nie hel toe gaan nie. Verseker nie, maar ek kan nie toelaat dat u seun so laat slaan, verniel en aan 'n kruishout vasnaal terwille van my nie. Jy sien, maar dis presies wat God gedoen het. Hy het my nie geraadpleeg nie. Hy het een van ons geraadpleeg nie. Hy het eenvoudig met sy seun en met die Heilige Gees beraadslag en gesê, my seun, ek gee jou hierdie gebod. As jy sterwe, sal ek jou opwek, want jou lewe lê jy af en ek gee jou mag om jou lewe terug te vat. Dis 'n gebod. Ek waarborg jou, jy sal nie verderf sien nie. Op die derde dag sal ek jou opwek nadat jy die oorwinning in die hel behaal het. En ek wil vandag vir jou sê, kind van God, ons moet luister wat ek sê vandag. Baie mense skrik as ek sê, die oorwinning in die hel, hy het oorwinning gaan haal daar. Hy het die graf, die hel en die dood oorwin. Here Jesus van Golgotha, hy het gaan oorwin. Hy het nie soontoe gegaan om te ly in die hel nie, soos baie mense dit wil hê nie. Hy het soontoe gegaan as oorwinnaar. Hy het die sleutels gaan haal. Hy verskyn op die eiland Patmos voor Johannes. Hy sê, ek is die eerste en die laaste, die begin en die einde. Hy sê, ek was dood, maar kyk, ek leef en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. En Jesus, deurdat hy dit gedoen het, hierdie verbond wat God sê, ek wil goed doen aan jou, hierdie verbond wat sê, ek wil jou nie verwerp nie, ek wil jou aanneem, hierdie verbond is bekragtig en geseël op Golgotha se heuwel. Daar het Jesus gehang en sy bloed was gestort. En deurdat hy dit gedoen het, is hy opgewek uit die doodheid. En hy het gaan sit aan die regterhand van die Vader, bokant alle owerhede, bokant alle mag. Aan hom is gegee alle mag in die hemel, alle mag op die aarde en alle mag onder die aarde. En nou sit hy daar in die hemel. En nou sê die Bybel, hy is my middelaar. Hy is jou middelaar. Hy is jou borg. Hy is jou hoëpriester. Ons moet in eenheid kom oor hierdie saak. Dat ons 'n middelaar van 'n Nuwe Testament het. En dat daar bloed is wat van beter dinge spreek as die bloed van Abel. Van beter dinge spreek as die bloed van Abel. En kind van die Here, ek wil jy moet verstaan dat Jesus met sy eie bloed eenmaal ingegaan het. Sy eie bloed.
Die bloed van Abel het iets te zeggen gehad, maar zo ook die bloed van Jezus. Ik wil net vir jou lees wat sê Hebreërs 9 en ik lees vanaf vers 11. En ik sê hierdie dinge met de reden. Ik wil hier moet geloof skep. Ik wil hier moet moed skep. God luister ook naar jouw gebede. Ook naar jouw gebede, want jouw verhouding met hom is belangrijk voor hom. Is belangrijk voor hom. Hij het sy seun gegee, zodat jij een persoonlijke verhouding met hom kan hê. Luister mooi. Hij sê, maar Christus, wat opgetreed als hoëpriester van die toekomstige weldade, het dier groter en volmaakter tabernakel, wat nie met hande gemaakt is nie. Dit wil sê wat niet aan hierdie skepping behoort nie. Jy sien, daar is een tabernakel en een altaar in die hemel op hierdie oomblik. Ook niet met die bloed van bokke en kalvers, soos die hoëpriesters op aarde nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en een eeuwige verlossing teweeggebring. Want als die bloed van stieren en bokken en die as van een vers, waar die verontreinigers besprinkel, heilig maak, tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer zal die bloed van Christus, wat homself door die eeuwige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om een levende God te dien. Die bloed van Abel, want hy was het een middelaar. Middelaar beteken, hy hou die verbond in stand. Hy bemiddel ons sake met die rechter. Hy bemiddel alles. Ons kan baie praat en lang praat oor middelaar. Maar ek wil praat oor die bloed met jou. Dan sê die Bybel in Hebreërs 12 vers 4 en by Jesus vers 24, middelaar van die Nieuwe Testament en die bloed van besprenkeling. Ek nou net vir jou gelees, Jesus het ingegaan met sy eie bloed en het besprinkel op die hemelse altaar. The mercy seat, die versoendeksel. Hy sê, en die bloed van besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Jy sien, Abelse bloed het ook gepraat. En die Bybel leer my in Genesis 4, en ek lees vanaf vers 7, God praat met Kain. Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, en sy begeertes na jou. Maar jy moet daar oor heers. Kain het met sy broer gepraat, toe hy in die veld was, en Kain het teen sy broer opgestaan, en hom doodgeslaan, die heel eerste moord op aarde. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie, is ek misschien my broer se wagter? Toe antwoord God Kain met die volgende woorde, wat het jy gedoen? Abel was die eerste persoon in die doderijk. Besef julle dit? Is die eerste persoon in die doderijk. Stoksel alleen, die heel eerste een. Eerste mens wat gesterf het. En hy sê, wat het jy gedoen? En ek kan my indink, en ek dink Kain het om probeer verontskuldig. Sê, wat bedoel jy, wat ek en ek sê doen, ek sit mos my hierom. Wat het ek verkeerd te doen? Sê, ek weet nie eens waar is my broer nie, sê ek my broer se wagter. So wat het ek verkeerd gedoen? Ek en ek sê doen nie. En God sê vir hom, die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde. Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde. En Kain het nie antwoord gehad nie.
hierdie bloed van sy broer roep en vra, hoekom ek? Ek kan my indink dat Abel verbaas is, hoekom ek? Die eerste, ek was regverdig, ek, hoekom ek? En ek kan myself indink dat hy gevra het vir vergelding. Iets moet gedoen word oor hierdie moord, hierdie dood. En God het opgetree, nie ten goede teen Kain nie, maar ten kwade. So is dit nie met die bloed van Jesus nie. Die bloed van Jesus, dit roep vir genade. Dit roep vir genade vir my en vir jou, om ons te verlos, om ons gewete te reinig van dooie werke, sodat ek en jy met vrymoedigheid die troonkamer kan instap. Ek gaan hier stop. Ek voel in my hart 'n bietjie bewoog en ek moet hier stop. Want as ek hier praat oor Jesus en wat hy gedoen het, dan kan ek nie baie praat nie. Dan moet ek my eerder net stil raak voor die Here in dankbaarheid vir Jesus. Sy bloed roep nie om wraak nie. Sy bloed roep genade. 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 So ek wil net vandag vir jou sê, sy bloed gee jou die kans en die reg om in te gaan en te gaan praat. Vader, ons bid vanaand in die naam van Jesus vir genade. Ons bid vanaand en ons sê vir die baie dankie vir die bloed van die Seun Jesus. Here, help ons in hierdie uur om U te vertrou, om U lief te hê en help ons om te verstaan dat ons na U toe mag kom om met U te praat, enige tyd van die dag of die nag. Jesus, wat sal ons vir U sê vandag? U wat so 'n bitter prys betaal het. Here, dankie. Dankie. Dankie Jesus. Amen. En amen. Julle moet 'n wonderlike dag hê. En wat julle ook al môre doen, doen dit in die naam van die Here tot verheerliking van die Vader. Tot maandag aand groet ek julle in Jesus naam. Wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar. Totsiens.